Ons het laasweek hierdie reeks begin as gevolg van 'n vorige reeks waar ons gekyk het wat sê die top 3 en laasweek toe begin ons hierdie speletjie wat van ek en jy is deel van daai eerste groep Christene wat tot bekering kom in Jerusalem net na Jesus se hemelfaart en 3000 mense kom tot bekering, laat hulle self doop, word volgelinge van Jesus in die Jerusalem gemeente. Nou Jakobus was hulle eerste predikant 'n uh, voltydse predikant wat moes toesig hou en kyk en die bestuur en die prediking doen, die woordverkondiging doen in die Jerusalem gemeente. Hy was Jesus se broer, halfbroer kan jy sê, en en daar was baie leierskap aan hom toevertrou. Hy was hy was 'n gesaghebende figuur in die eerste kerk. Hy was soos saam met Petrus, saam met Johannes was hy die persoon gewees. Nou Jakobus die brief Jakobus sê hulle is geskryf omtrent so 30 35 jaar of 65 jaar na Christus. Dit beteken die gemeente is so 30 35 jaar oud. Nou hier's die interessantheid vir my. Jy sal dink die eerste gemeente bly vir 50 100 200 jaar brandend toe oor Jesus. En die Maar die ware gedinge wat ons raak sien is hierdie hierdie eerste gemeente en uit hierdie gemeente uit het het al die amtihoogge en al die ander gemeentes ontstaan en al die ander briewe en die sendingreise en al hierdie incredible goed het gebeur vanuit hierdie Jerusalem beweging uit. En jy sal dink hierdie gemeente is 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 die wow kerk, né? Nee, kom aan, ek en jy wil deel wees van hierdie kerk. Uit hom het vind sending plaas, uit hom het stuur hulle Paulus, hulle en al hierdie goed. Uit hom het jogg, dis net ongelooflik. Daar is kyalate. Moet Jakobus goed vir hulle skryf soos moenie jouself kill nie. Jou, jou godsdiens beteken niks as nutteloos. As jy nie hierdie goed leef nie, as jy net in die kerk sit en luister en niks doen nie, dan beteken dit niks en dan dan het jou verhouding met God doodgeloop. Hy skryf harde woorde in die boek Jakobus, net my eie gedagtes. Ek het nodig om dit te hoor. Ek ek as een van daai kinders. Ek het groot geword onder die kerkbanke. My ma, my oupa was 'n predikant. Ons hele lewe was ons in kerk. My sissies is getroud met predikant. Ons is 'n kerkmense. Ek moet hoor, Andries, is jy net 'n hoorder van die woord? Ken jy al hierdie Bybel so goed? Ken jy al die stories so goed dat jy dit nie meer leef nie. Dat jy nie meer erns maak nie, nie meer moeite doen om hierdie verhouding met God wat jy het. 'n werklikheid te maak. Dis waarna ons laasweek gekyk het. Nou vandag gaan ons kyk. Hoofstuk 2 skryf hy aan hulle iets van ehm um, julle sê julle glo, maar as jy nie dade het, wat wys wat jy glo nie, tel hierdie geloof nie regtig nie. Nou weer konteks, né? Jy moet verstaan waar kom hy vandaan. Vir 30 jaar is dit die, die nommer 1 boodskap in Jerusalemp. Glo net in die man Jesus wat gesterf het aan die kruis drie dae later opgestaan het en 40 dae later opgevaar uit Hemel toe en 10 dae later het die Heilige Gees op ons gekom en ons is sy disippels. Glo ons net as ons aan jou hierdie storie vertel. Glo ons net as ons vir jou vertel hy het gesterf vir jou sonde. Glo ons net en neem hierdie Jesus aan. Glo dit net. En Jakobus sê dit is grait. Ons moet dit glo. Dit is die goeie nuus. Maar geloof sonder dade wys dat jy dit nie reg glo nie as 'n waal boodskap, né? En dink jy nie vandag 2000 jaar later moet ons daai selfde boodskap hoor nie? Want hoe maklik is dit nie vir my en jou om op straat te loop en vir mense sê: "Glooi jy in Jesus?" Ja, ja, ja. Glooi en kersvis. O, ja, as nou met reukerie, wat vergese nie. Glooi en pasvis. Ja, het vonds gesterf, ons glo dit. Ek spaasvis in die kerk. Goeie Vrydag, man, ek's daar. Glooi dit so dat dit jou Maandag tot Saterdag lewe verander gloei dit so dat as ons jou lewe dophou kan ons sien jy's 'n volgeling van Jesus of gloei net met jou mond of gloei net met tradisie of gloei net uit gewoonte uit of Christelike geweteid gloei dit werklik dis wat dis wat Jakobus skryf kom ons gaan lees dit Jakobus 2 vanaf vers 14 af hy sê liewe broers en susters dink julle dit gaan help as iemand oral rond vertel dat hy glo Mag glad nie so 'n gelowige optree nie. Die blote gepraatery oor geloof is tog nie genoeg om so 'n mens se saak met God reg te maak nie. Luister na die volgende storie en dan sal jy verstaan wat ek bedoel. Sê nou daar is in die gemeente 'n medeg리스dan, man of vrou, wat nie klere het om aan te trek of kos het om te eet nie. Een van julle sê vir die arme man of vrou, ek sien dit gaan sleg met jou. Marak wens regtig dat dit sommer gou beter sal gaan. Ek hoop jy kry iets om aan te trek en kos om te eet. Nadat hy dit gesê het, draai hy net daarom en doen nie 'n steek verder om te help wat met die arme man of vrou nodig het het nie. Wat het al daardie woorde nou miskien gehelp? Net mooi niks. Sou dit ook met jou verhouding met God Om te sê jy's 'n vriend uh, is vriende met God, maar jy doen niks vir hom nie, sê eintlik dat die vriendskap tussen jou en God mors dood is. Iemand sou kon sê, "Jy het 'n geloofsverhouding met God, maar ek doen weer wat God vra." Maar sê dit presies dieselfde, dink daaroor na. Kan jy vir my bewys dat jy in 'n regte verhouding met God staan? sonder dat jy enigiets vir hom doen ek twyfel maar ek is in alle geval seker dat ek vir jou sal kan bewys dat met alles wat ek vir God doen ek in 'n goeie verhouding met hom staan jy is oortuig daarvan dat daar net een God is dit is ook so maar die soort geloof red 'n mens nie noodwendig nie Die duiwel is ook oortuig dat God bestaan en al wat dit aan hulle doen is dit laat hulle aan die bewe raak wanneer hulle dit besef. Ai, hoe onnoosel is die persoon wat nie wil besef dat geloof in God sonder dat daar ook vir hom geleef word nutteloos is nie. Kan ek vir jou sê hierdie is van die mees kontroversiële woorde in die Nuwe Testament. Daar's mense wat die boek Jakobus eintlik in die Bybel uit wil haal. Weet jy hoekom? Want hulle sê jy moet net glo in Jesus, dan word jy gered. Dis dis tog wat Paulus skryf in die Galasiërs, dis tog wat hy in die Romeine skryf in soveel plekke sê glo. Jy moet net glo in Jesus. Nou nou kom Jakobus en sê ja, geloof is dis die woord, dis die kernwoordjie. Jy moet glo in Jesus, dan sê hy. Maar weet jy die duiwel glo ook. Mense, dis dis skerry, né? Die duiwel het Jesus gesien aan die kruis. Hy glo nie net met ek glo daar's Jesus nie. Hy gaan vir jou sê ek weet daar's Jesus. Ek het hom gesien sterf. Ek was daar, ek het hom gehelp doodmaak. Hy sal sê ek weet Jesus was in die hel gewees. Ek was daar. Ek het dit gesien. Hy gaan vir jou sê ek weet Jesus het tereg op Christus daan. Ek was daar ook. En daar het ek als verloor. So die duiwel ken die evangelie net so goed soos ek ken jy dalk maar hy kies nie om volgens die evangelie te leef nie. Dis die groot verskil. Dit help nie, sê Jakobus. Ek sit met kerkvol mense in Jerusalem wat almal die laaste 30 jaar oortuig geraak het van Jesus het geleef, Jesus het gesterf, Jesus het opgestaan, Jesus het opgevaar. Ons ken nou die storie van Jesus, ons glo dit. Hy sê dit help nie. Ons sit met 'n klop mense wat sê ons ken die storie, ons glo die storie van Jesus maar dit nie leef nie. Hy sê jy moet in jou verhouding met God moet jy dade hê wat wys. Ek glo hom. Maar ek moet dade hê wat wys. Ek volg hom. Ek het my lewe vir hom gegee. En dus was daar mense wat sê nee, maar dade kan jou nie red nie. En ek stem saam. Jy kan nie wet nie hoe om gered te word nie. Paulus verduidelik dit vir ons. Dade red jou nie, maar dade wys dat jy gered is. Met ander woorde, dade wys dat ek glo. Ek glo met my mond, maar ek wys dat ek glo met my dade. Dit is wat hy verduidelik en ek dink dis so krities belangrik want ons sit in 'n land. Ek het noudag statistieke gelees waar 80% van ons land sê ons glo in Jesus Christus. Maar as 80% van ons land glo in Jesus Christus, hoekom is die moordsyfer so hoog? Ek bedoel, as jy glo in Jesus, dan moet jy ook die moord pleeg? As jy glo in Jesus, moet jy ook nie steel nie. As jy glo in Jesus, moet jy die korrupsie doen. As jy glo in Jesus, moet jy nie mekaar haat nie. As jy glo in Jesus, moet ons mekaar vergewe, moet ons saam 'n toekoms bou. As ons glo in Jesus, moet ons nie steel by mekaar en mekaar uitbuit en en en, en apartheid en al hierdie. As ons glo in Jesus, moet dit wys in ons dade. Jy so kom en hy sê, "Geloof is maklike woordjies." Kom ons hou 'n hofsaak. Jy sê jy glo, bewys dit. Ek wys jou my dade en dan jy bewyse dat ek glo. He easy ding. As die mense om jou 'n hofsaak teen jou hou of jy regte Christen is, gaan hulle genoeg dade kry om te bewys ja, hy's 'n Christen. Ja, hy tree op soos wat 'n Christen behoort op te tree. Ja, sy woordeskat is soos 'n Christen se. Sy sy geldgewoontes, sy drankgewoontes, sy vakansiegewoontes, sy vrydag aandgewoontes, sy internetgewoontes en so kan ons aannou. Alles wat hy doen, as ons dit bestudeer, gaan ons feite kry wat bewys dat hy glo. Dis wat Jakobus skryf. En hier's weer die woorde, ek het dit al soveel keer gesê, en dit binne 30 jaar na nou, Jesus se hemelfvaart. Jy jy sou nog gedinke 30 jaar 35 jaar na nou, Jesus se hingewaard, man, daai kerk is Brandon. Daar's dade, daar's liefde, daar's welstand, daar's sending, daar's evangelisasie. Daai gemeente brand die wêreld aan die brand met Jesus. En Jakobus het nodig om vir hulle te skryf, mense, ons dade begin wys dat ons net glo met ons mond maar nie met ons volle lewe nie. Nou die res van die boek Jakobus, ek kan nie oor alles uh elkeen uitgaan nie want in die boek het hy 'n klomp dade wat uitsteep. Een van die dade waarop Jakobus nogal baie klaam lê is hoe praat ons met mekaar? Wat kom uit jou mond uit? Hoe word jy kwaad? <laughs> hy sê as jy jou hê meer verloor, dan doen jy nie meer die wil van die Here nie. Mense, woede, deel van ons lewe geraak, né? Rage, né? Hoe skel ons mense agter counters, hoe skel ons mense oor die foon. Hoe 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 kwaad word ons? Hoe wat se tekens gooi ons op pad vir mekaar? Ek bedoel woede het so 'n teken onder ons geword. Ons is 'n generations wat kwaad is. Ons is kwaad vir goed, kwaad vir mense, kwaad vir die land, kwaad, kwaad, kwaad. Ons is kwaad, ons brand af op steel, ons moer, ons is kwaad. Hy sê woede is een van die eerste tekens dat jy met jou mond glo maar nie met jou dade nie. Um, kom ek lees vir julle en Jakobus 1:26. Hy sê: "Kom ons dink aan 'n voorbeeld. Iemand wat meen dat hy godsdienstige mens is, maar wat lelik praat, beklei en skinders so hy wil, slaan die bal baie ver mis. Hy is alles behalwe 'n godsdienstige mens. Al die ander dinge wat hy doen om godsdienstig te probeer wees, is vernietig." Hier is vir my 'n kragvolle woorde. Um, hy sê as ek jy nie hierdie mondjie in toem kan hou nie. Ons praat lelik, ons beklei ons kinders. Is al die ander godsdienstige goed wat ons doen verniet. Wow. Hey, ek karke, mos nou kwaai. Wat's gay en wie's reg en gay wie's verkeerd en gay dit, gay dit. Hey, kom ons praat dit hier vir skinner. Nê, nee, voor voor ons ons derre wil toemaak vir guys en wow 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 wow. wow. Hey. Hoeveel van ons bytyd hierdie kerk uit gaan as ons oor kinders wil praat? Ek kan vir jou baie stories vertel <laughs> oor kinders in kerk. Oh, maar oh, maar hy is nie op die top 3 nie, nê. Nee. Ons het mos lelies, die top 3 sondes, nê. Nee? Ho oh, oh, ho oh, hierdie gae, hierdie hier dats, hierdie daai, hierdie daai. Hey. Jakobus sê skryf as jy nie net met jou mond ophou lelikes met mense. Ophou skinder ophou baklei. Ophou vloek, ophou ophou afbreek met jou mond. Dan is al die ander godsdiensdige goed wat jy doen verniet. Uh, uh, 'n Anderene sê hy, hoe kan jy met dieselfde mond 'n liedjie sing en God loof en maar dieselfde mond beledig jou broer wat langs jou staan? Kom aan mense, kom al kerk. Ons moet ons moet maar vat wat Jakobus vir ons sê. Ja, kom ons sê, daai godsdiens beteken niks. Beteken niks as ons sit in die kerk en sing liedjies, dit beteken niks as ons gooi geld in die mandjie. Dit beteken niks as ons staan hier en resteer ons hande in die lig. Dit beteken niks as ons een ding doen in die kerk, godsdiensdige goed doen en my mond buite die kerk is nie onder beheer van die Bybel nie. En ek sê ek loop hom ek word te kwaad. Ek moet ook werk aan my hier. Ek preek nie hierheen sê for you I've got it nie. Ek preek hierheen sê ek moet ook aan werk want ek word net so kwaad en ek kan net soveel lelike goed van my broer sê en sê hy is dit en hy's dit en hy's so en hy's hier en hy's daar en as so ek hoor mooi ek praak preek vir myself hoekie maar hier is my vraag moet ek die boek Jakobus uit die Bybel uitskeer of moet ek gaan sê sjo my pastoor is kwaai my pastoor se naam is Jakobus en ek is in sy kerk sjo kyk hy het nie sonder gepreek dat die vuur val en ons almal het ongeloof en het gelag en gehail en ja nee, hy het sonder gepreek Daar ek moet kyk hoe ek leef. Elke dag van my lewe. Hy het sonder gepreek gesê ek moet sorg dat my godsdiens nie vernietig is nie. Hy moet sê of watter gepreek sê dis nie net goed genoeg om te sê ek glo in Jesus nie. Jou lewe moet wys jy glo in Jesus. En die eerste ding wat moet wys jy glo in Jesus is net hoe behandel ons mekaar. Is net hoe lyk like ons naaste liefde. Dis net watse woorde kom uit my mond uit. So ek weet nie van jou nie, maar nou hier is hy daag en hy goed wat wat Jakobus skryf en en as dit al uitdagend was 30 35 jaar na Jesus se hemelvaart, hoeveel meer is dit uitdagend vir jou en my. Ek bedoel ons het al so gewoond geraak. Daar was al soveel kerkraadvergaderings waar die ouderlinge mense beskinder het. Daar was al soveel selle waar waar skinder en lelik praat en afbreekende goed en al, wat so deel al van die kerk is dat wat help dit jou preek dit en jy gaan dit nooit van stop nie. My antwoord is ons moet aanhou daarin preek. <laughs> dat dit 35 jaar daar Christus al gebeur. So hoekom sal dit nie nog nou gebeur nie, maar dit gee ons geen rede om nie daarteen te werk nie. Ons moet dan nou daar teen werk. Ons moet dan nou daar teen praat. En ons moet dan nou sê leef ek hierdie Christelike lewe reg. Kom, kom ons sluit af. Glo jy in Jesus? Ek glo ook. Sien jy lief vir Jesus? Ek is lief vir Jesus. Hy gloe het gloed opgestaan. Hy gloe het gesterf vir my sonde. En ek is Ek sô sit in dankbaarheid vir alles wat hy vir my gedoen het. En Jakobus het so nou vir my teruggesê, "Wow, Andrius, this beautiful. Jo, is beautiful. Jy's 'n mooi lidmaat. Jy's 'n goeie volgeling van Jesus. Kan ek jou net vra al daai liefde, al daai dankbaarheid wat jy het? Al daai wow, dankie Jesus vir wat jy gedoen het." Hy sê so my nou vra, sit dit net om 'n daad. Leef in dankbaarheid. Leef in liefde. Leef in gehoorsaamheid. Leef in heiligheid. Sit te wag voor jou mond dink wat jy doen. Kyk hoe jy optree. Ek ek hoor jou, jy glo in Jesus. Nou leef dit jy glo. Leef hoe Jesus geleef het. Leef jou roeping van volgeling van Jesus wat jou naaste liefhet. Doen dit is wat Jakobus vir my sou sê. En ek sê so vandag vir jou koes het ek wil. Ek wil. Ek wil dit voluit leef. Ek wil dit gaan doen. Ek wil ophou koud leef. Ek wil ophou lou leef. Ek glo in Jesus en my dade moet vir my kinders, my vrou, my bure, my kollegas by die werk, my dade moet vir die mense om my wys. Ek glo in Jesus se liefde vir my lewe. Kom ons luister na die volgende lied en dan kan ek van saambid. Ek is berei Ik is gewillig Om op te staan in uit te gaan Voor Ik is. is gereed Ik is gewapend Om voor te vechten in doen wat recht is Voor Stuur mij Lê my om te doen na die vrou Vy is my lief my om anders se laste te dra Is dit my lê my om te doen na die vrou Vy is my lief my om anders se laste te dra Donkie Jesus vir in diefter Ek is bereid Ek is gereed om op te staan en uit te gaan vir Jesus and lost it Ons kom saam met mense bid vandag wat sê, Anders, ek glo in Jesus. Ek glo in die kruisdood, ek glo in die opstaaning. Ek glo hierdie hele storie, maar ek leef dit nie altyd nie. Dis ek. En ek wil bid, Here, gee ons krag om regtig die Jesus boodskap te leef vandag. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jakobus wat die gads gehad het om dit te skryf. Dis net goed genoeg om te sê jy glo nie. Jy moet dit leef. Here, dankie dat U vir ons die krag gee die kerk in Suid-Afrika die krag gee om dit te leef Here nie net met woorde nie maar met dade elke dag Jesus liefde prakties uit na buite dankie daarvoor in Jesus naam amen